Het was onlangs, niet te lang geleden nie, en vir geen spesifieke rede nie, dat ek besef het, ek geniet net nie meer die lewe nie. Alles was mal, alles vaal, alles spintloos, alles kaal, en ek het nie geweet wat om te doen om myself te leer vergewe nie. Alles was net te veel geraas, te veel moeite, te veel blaam, te veel spijt, te veel van alles waarvoor ek myself kon verwyd. En so het ek vergeet dat, alhoewel ek graag die leiding stop, was dit een product van alles wat wemel in my kop. En hoe meer jy die nonsens vir jouself bly wys maak, hoe meer sal jy die nonsens in jou kop bly nes maak. Ek het geleer, ons moet so versigtig wees vir wat ons spreek, want jou eie woorde kan jouself ook breek. Ek het ook geleer, dit is so belangrik om versigtig te wees vir wat jy glo. Want so gauw gebeur dit, dat nes jy begin dink jy is boos, jy al reeds op pad na onder toe, en dan durf jy wonder hoe, so iets, so vinnig, so geruisloos, so bedrieglik, so jou kon bekruip, al het jy lang reeds self besluit om al hierdie stront te glo. Ek het altyd gedink om gelukkig te wees bestaan nie, en dat niemand eintlik mekaar verstaan nie. En dat mense wat gelukkig is, is dom, en nou wonder ek waarom ek soveel nonsens vir myself kon wys maak, en om alles op te som, was ek besig om van my kop af te raak. En is toe, dat hy my voor die bors kom ruk, sy vinger onder my neus kom druk, my laat stop, my laat dink, my aan die speen van ontnugtering laat drink, en my 'n bitter pil gee om te sluk. Hy het my uitgedaag, om te fokus op die goeie in plaas van die sleg, om te vergeet van die onreg, maar te onthou van die reg. Want die onreg sal altyd daar wees, maar om daarvoor te leef, laat jy jouself in vir 'n lewe vol vrees, 'n lewe van minderwaardig wees. Dis so maklik, maar ons fokus bly so maklik verkeerd, want alles wat hierdie lewe ons so graag wil leer is om te stop, te staan, jou kop te leer om te laat gaan, die lewe te gryp, dit te melk, jou seëninge te tel, te laat vaar van die illusie dat jy perfek moet wees. Wat 'n missie wat in elk geval nooit behaal sal kan word nie, want ons is nou net eenmal nie daai soort nie. Ons is mens, en mens grens aan 'n bietjie kens en dink hy weet nie waar hy hoort nie. Maar eintlik weet ons presies waar ons plek is. Is 'n plek waar verkeerd en reg is. 'N plek waar perfek onmoontlik en menslikheid eg is. 'N plek waar dankies hoort en dankbaarheid opreg is. So, om sy uitdaging te aanvaar, hier is my les. Ek is dankbaar. Ek is dankbaar vir my skottelgoed, al is dit vuil. En dankbaar vir die daddy long legs wat in my kas skuil, want dit beteken eintlik net een ding, daar is 'n kas waarin al my skoon skottelgoed wel kan pas. Ek is dankbaar vir die rooi wynvlekke op my mat wat stories van goeie aande bevat. Dankbaar vir kersse, komberse, vir spys en vir drank, vir plante, vir strande, vir oë en vir klank. Dankbaar vir die wasgoed wat ek nie hoef te was nie en vir elke broek in my laai wat my nie meer pas nie, omdat dit of te groot is, of te klein is, of te oud is, of te klein is. Dankbaar vir gesonde wonde, selfs die wat nog rou is, want die punt is vir my dat dit bygedra tot wie ek nou is, en dis nie meer vermyding nie, dis massiewe bevryding die en 'n enorme kopskuiwing waarvoor ek dankbaar is. Ek is dankbaar vir my fiets en vir bilte, waar ek kan gaan sit en marineer in stilte. Vir geduld, plesier en presente, vir skaak, vir tennis en argumente. Ek is so dankbaar vir malas, vir Boeddha, God en Allah, vir passie en vir drama en die voorreg om myself te kan uitdruk. Ek is dankbaar vir snare, vir die talent in my are, vir kampvuure en gitare en om my niggie te laat skrik. Ek is dankbaar vir Zen, vir Bodie, Bella en Ben. Ek is dankbaar vir kleure, vir geure, vir oop selfs toe deure, reendigte jasse en ander klere in my kas, ligmatrasse en ligkastele, hangmatte en houtjuwele. Dankbaar vir tente en bosse en wind, vir die draai van seisoene, nat, koud, droog of warm, vir twee bene en twee arms,
vir twee semi-werkende knie, want met elke pynvolle tree besef ek, daar is miljoene mense wat alles vir daai voorreg sal gee om te kan loop. Ek is dankbaar vir hoop. Vir 'n kop met 'n brein, al is hy klein, is hy heel goed getrein. Ek is dankbaar vir volmane, sterre, droogras aande, koud ek oomblikke kort weekstaal lang naweek en korter finansiële maande. Dankbaar vir donderweer en die reek van reen, vir mense wat, in plaas van afbreek, mekaar ondersteun. Ek is dankbaar vir vriendelike mense en mense met maniere en badkamer etiket, vir mense wat common sense het. Dankbaar vir braai en vir rou vis, vir mense wat eerlik is, vir vergifnis, vir kindness of wat ek al die woord daarvoor in Afrikaans is, vir die waarheid, vir geheime, vir syne en vir vroue wat mollig is. Vir opvangs en wifi en fone, sjokolade, kondensmelk en nalter pap, en loyale mense met grense wat weier om in ander se slaai te krap. Ek is dankbaar vir kollegas en vriende, vir Gina, my bediende, vir familie, sisters, broers en 'n ma, selfs 'n pa, want al was hy nie die beste nie, het hy as voorbeeld gedien vir hoe ek nooit wil hê die wêreld my moet sien nie. Vir elke geraamte wat nie meer plek het in my kas nie, selfs vir almal wat nou nog het, al is het teer, want by elke een van hulle het ek lesse geleer. Ek is dankbaar vir elke een van my foute, die ontelbaar wat ek het, en het help dat ek anders sin hanteer met respek. Ons is mense, ons maak foute, misluk, ons leer swem, ons verstik, en soms, wanneer ons voel ons verdrink, is wanneer ons begin dink dat al die negativiteit wat ons sien, eintlik al is wat ons verdien, wat ons net dieper en dieper aftrek, terwyl ons dieper en dieper sink. Maar, soos Annelie van Rooyen sou sê, die lewe is gemaak om na liefde te streef, en om sonder sorge te sweef, sonder vrou oor môre, maar om in die hede te leef. In die hede. Te vergeet van die verlede en dan op te hou vashou aan verwyte en angs waaraan jy in elk geval niks kan doen nie. Dit gaan niks beter maak nie en jy gaan niks wyser raak nie. Vandag is al vryheid wat jy ooit sal ervaar. Gister is al verby en môre is nog nie daar nie. Daar is vryheid daarin om alles anders te laat vaar. Die tronk wat ons vir onsself skep in die gesig te staar, onsself ten volle te leer aanvaar, die vonk in onsself te ontgin en te leer ken en om soos Bouwer Bosch te kan sê, liefde wen. Liefde wen. Ja, dis die oudste klisjé en al irriteer het my, het selfs François van Cooke beweer en gesweer als hy ons ouers ons mag nie sweer nie, dat hy het geen beheer nie, en dan sing hy oor liedjies en wysies en oor honde en huisies en dat ons deur pretensie nooit sal leer nie. En oom Lucas Marie sing ook oor die liefde en hoe ons versigtig daarna moet kyk. Hy sê die liefde is soos die weduwee se kruik wat bodemloos moet wees en ander moet raak. Hy sing dat om ons liefde weg te gee ons ryker sal maak. Hoe amazing is dit dat jy iets so abstract soos liefde kan vat en hoe meer jy daarvan weggee, hoe meer bly oor in jou hart. So magtig is die liefde. So poëties voorgestel deur Winnie the Pooh, die profeet, Stef Bos, elke liewe kunstenaar waarvan ons weet wat jou hart in stukke los met die stories wat hulle oor die liefde vertel. William Shakespeare, Robert Frost, Gert Vloknel. En die voorie raak hulle verlore in die mooiste musieknote en metafore en kan hulle net nie genoeg praat nie oor hoe die liefde triomfeer oor die haat nie. Want liefde wen. Liefde vir ons naaste, al moet ons soms diep daarvoor gaan delf. Liefde vir die hede. Liefde vir onsself. Vir vrede, vir alle vorme van lewe, maak nie saak hoe klein of hoe groot nie. Want die liefde skrik nie vir die dood nie. Want lewe wen. Lewe wen. En enige iemand wat my ken, sal hopelik van nou af kan sê dat al my passie vir die lewe wil hê.
En hopelik sal enige iemand wat na my kyk, besef dat hulle dit ook, nes ek het, kan bereiken.